Nou toe julle kom saam met ons op 'n lekker uitstappie Glasgow toe, dan wys ek nou vir julle presies hoe laat dit lig bly hierso by ons in die somer. Sakkie en sy vriende het so 'n last minute boys night gereël in Glasgow. En toe het ek en Wiandrey sommer besluit ons gaan saam. Dan kan Sakkie gaan boys night en ek en Wiandrey kan bietjie gaan rondloop. Nou natuurlik 'n uitstappie kos vir 'n opdress. En dit is net heeltemal toevallig dat Shein weer in die week by my afgelewer het per ongeluk. Hier is die outfit of the night, my nuwe Shein toppie met my jean en sommer net my wit tekke. En die manne het ook darm gestaan vir outfit of the day. Ons het so 4:30 se kant in die pad geval. Nou julle kan sien ons 4:30 lyk soos 1 uur die middag in Suid-Afrika. Hier is ons nou in Glasgow. Dit is so 'n uur se ry van ons af, so nie te ver nie. Hier sê ons vir Sakkie ciao ciao bye bye en hy is so nou na sy vriende toe vir sy boys night out. En ek en Wiandrey kon nie wag om Despicable Me 4 te gaan fliek nie. Dit was £35 vir die twee kaartjies gewees, wat omtrent so R840 is, en julle, ek kon regtig nie verstaan hoekom is hierdie kaartjies in Glasgow so duur nie. Want even die seats by die gewone cinema hierso by ons lyk beter as hierdie. Maar ek het toe baie vinnig agtergekom dat ek het per ongeluk 4DX kaartjies geboek. Geen wonder dit was so duur nie. Maar oh my days, julle, what an experience. Hierdie freaking seats smyt vir jou rond en hulle kom sonder seatbelts. En nie net dit nie, hulle flippin waai vir jou en spuit vir jou met water. Hierdie was 'n total experience. Dit voel asof jy op 'n rollercoaster is. As jy nie klou nie, is jy weg, hoor. Anyway, 8 uur toe is ons klaar en lekker de mekaar geskit, toe is ons pad af na KFC toe. Nou julle kan sien 8 uur die aand is nog baie lig hierso by ons. By KFC het ons lekker geëet. Wiandrey het vir my sweet chili chicken dippers gekry en ek het vir my 'n toaster gekry en ons het sommer net 'n large chippy geshare. 8:30 die aand, nog steeds helder oordag, dus ons sou lus vir ietsie soets. Toe gaan kry ons sommer vir ons roomyse by Sainsbury's. Wiandrey het vir my Oreo roomys gevat en ek het vir my die lekker Magnum gevat. Oh my days, he just hit it the spot. So obviously toe moes ons onsself nou besig hou terwyl Sakkie nog boys night, en toe vind ons hierdie fun fair daarso in die strate van Glasgow. Asof ons darms nie al genoeg te mekaar geskit was daar in die cinema nie. Julle, the ingewande was begging for a pause. 10:10 toe is ons nou klaar hierso met die ride. Hier kan julle sien dit raak al toe nou al so klein bietjie donkerder. 10:50 toe gaan kry ons vir Sakkie. Nog steeds nie heeltemal donker nie, maar getting there. Voordat ons nou terugry Edinburgh toe, het Sakkie gou-gou vir my KFC'tjie gekry. Hy het die Tower Burger en 'n chippy gevat. 11:15 toe is dit nou amptelik donker, maar julle kan sien dit is ook nie 'n heeltemal donker nie. Dit is so 'n vaal donker. Dit is heerlik dat dit so laat lig bly hierso in die somer, want ons winters is baie donker hier. Van 3:30 die middag af raak dit al donker in die winter. So hierdie lekker laat lig is 'n treat. Julle moet elkeen 'n heerlike dagie verder hê. Ons gesels weer. Bye.